Alléluia, Jesus, comment m'aide haut. Alléluia, Jesus, comment m'aide haut. Jesus, comment m'aide haut. Bezeglute teiba tau. Alléluia, Jesus, comment m'aide haut. Alléluia, Jesus, comment m'aide haut. Alléluia, Jesus, comment m'aide haut. Jesus, comment m'aide haut. Bezeglute teiba tau. Alléluia, Jesus, comment m'aide haut. My liewe vriend, is jy gereed? Jesus gaan deur die wolke breek. Dis die vreugde waar ons op wacht. Ek wag hom nou elke dag. Jesus kom vir wie hom verwag. Wil jy nie ook deel wees van sy bruid? Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Jesus, kom om my te haal. Met sy bloed het hy betaal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Wil jy jou nie aan die Heere wy, want hoe zwaar is jy moet achterbly. Kom hou laat gee jou aan Jesus oor. Verwag hom ook elke dag, Jesus kom vir wie hom verwag. En jy word ook deel van sy bruid. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Om my te haal. Jesus, kom om my te haal. Met sy bloed het hy betaal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Om my te haal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Om my te haal. Jesus, kom om my te haal, met sy bloed het hy betaal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Halleluja, Jesus, kom om my te haal. Daar is mense wat sê hulle glo nie in die wegraping nie. Hulle meen ons lees net daarvan in die Nuwe Testament en nie ook in die Ou Testament nie. Hulle gedagtegang is dat elke groot dogma het ook voetspore in die Ou Testament. Wel, geliefdes, kom ek wys vir u dat die wegraping het baie en sterk voetspore ook in die Ou Testament. Kom ons lees dan daarvoor saam in Matteus 24 en ek lees vir ons vanaf vers 37 uit die 1953 Afrikaanse vertaling. En net soos die dae van Noag was, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Die dae van Noag rondom die sonvloed en ons is in die Ou Testament. Daar is ons eerste voetspoor. Kom ek lees vir ons verder. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou en in die huwelik uitgegee het, tot op die dag dat Noag in die ark gegaan het, en dit nie verstaan het, voordat die sonvloed gekom en almal weggevoer het, en net so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Dan sal daar twee op die land wees. Die een word aangeneem en die ander word verlaat. Twee vroue sal by die meelmaal. Die een word aangeneem en die ander word verlaat. Jesus sê, waak dan, omdat julle nie weet watter uur julle Here kom nie. By hierdie punt wil ek het net graag weer duidelik maak.
om u mooi te laat verstaan dat die Here Jesus kan enige oomblik kom. Toe Jesus gesê het, waak dan, beteken dit, hulle moes nou eers 2000 jaar wag en dan beginne waak, of moes hulle van daardie oomblik dat hy dit gesê het, beginne waak. Dis mos baie duidelik, van daardie oomblik af moes hulle beginne waak. En die mense het Jesus se koms in hulle dag verwag, terwyl hierdie Nuwe Testament nog geskrywe was. Paulus het dit verwag, ons gaan later na 'n teks kyk, en ander rondom hom het dit ook verwag. Dis die gesonde wederkomsverwagting, dat ons hom altyd moet verwag, omdat hy enige oomblik kan terugkom. Vers 44, daarom moet julle ook gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Wanneer kom die seun van die mens? Hy sê op 'n uur wanneer mense dit nie verwag nie. Dus is die goeie styl dat ons hom altyd te wagte moet wees, dat hy enige oomblik kan kom. So my eerste gedagte is dat Jesus gaan kom en die voetspoor kry ons in die Ou Testament soos dit was in die dae voor die sonvloed met Noag se groot vloed. So gaan Jesus dan neerdaal in die lug, 1 Tessalonisense 4 vers 16, met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die basuin van God. Ek wil sê, dis die mooiste geluid waarop ek al my hele lewe wag vandat ek bekeerd is. Daardie basuin wat gaan weer klink en Jesus gaan kom. En die wat in Christus gesterf het, gaan eers opstaan en daarna sal ons wat in die lewe oorgebly het, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug. So is dit ook baie duidelik dat nie almal sal deel hê aan hierdie wegname van die bruidsheiliges nie. Ek hou van die term bruidsheiliges, want ons moet mense weer wakker maak en die woordjie heilig daarin bou. Dis 'n woord wat die moderne kerk nie meer ken nie. Ons moet mense vertel, jy moet wegrapingsmateriaal wees om deel te wees aan hulle wat saam in wolke weggevoer gaan word. Vers 40 wat ons hier gelees het, sê, dan sal daar twee op die land wees, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Ek druk met my vinger daar, ek wys vir jou, sodat dit geloofwaardigheid in jou hart kan hê, wanneer jy sien ek lees uit die Bybel uit, en ek druk met my vinger daarop, dit staan geskrywe in God se woord. Wat sal die kenmerke wees, soos dit was in die tyd van die sonvloed? Dit was 'n tydperk van die sensuele, van die vlees. Vers 38 praat van die dae van die sonvloed toe hulle geëet en gedrink het. 'N tydperk van genot, van ontspanning, van plesier, van partytjies, van die sinnelike, om die vlees te versadig. En die mens het geen openbaring nodig in die tyd waarin ons nou leef, dat het inderdaad ooreenstem met die dae van Noag. In die dae van Noag wou mense ook nie geluister het na sy prediking van geregtigheid nie. Daar was nog nooit 'n tyd so ryp soos nou, 'n tyd so gereed soos nou, dat ons sy koms inderdaad kan verwag. Ons moet altyd waak, ons moet altyd gereed wees, maar as daar 'n tyd is dat Jesus kan terugkom, is dit inderdaad nou. Ons lewe in 'n tyd dat die ontspanning het die belangrikste geword van alles. Dit gaan alles oor ontspanning. Ontspanning het die grootste geldmaakindustrie geword. Ek lees in 2 Timoteus 3 vers 4. Hy sê dat daar sal wees meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. 'N tweede kenmerk van die dag van Noag, soos wat ons het ook tans beleef, is waar hy sê dat hulle sal trou en in die huwelik uitgee. 'N paartjie trou om kinders te hê en alles gaan dan rondom die opvoeding van daardie kinders. En so beleef ons dit vandag.
Paartjies is die hele week besig om kinders die maksimum opvoeding te gee. Ek het dit al gesê, al ouers jaag hulle flou. Kinders se programme in die skool en akademie en buitemuurse aktiwiteite is gelaai. Hulle is oorwerk en oorlaai. Daar is amper nie tyd om ook by mekaar te kom en die Here te soek en die Here te aanbid nie. Twee belangrike gebeurtenisse wat ons moet snap en verstaan in die dag van die sonvloed was die tydige wegname van die uitverkore 8 mense en ook die uitstorting van God se toren op hierdie aarde in die vorm van die reën en die water wat gekom het. En die Bybel sê, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Terwyl die wêreld niks vermoedend aangaan, besig is om te eet en te drink en partytjies te hou en te ontspan en hulle vermeerder en mense trou en kinders het en kinders grootmaak, skielik gaan Jesus kom en sy bruidsheiliges wegneem en die deur sal gesluit word. Die kase sal verby wees om ook weggeneem te word. O, die wêreld sal niks vermoedend aangaan tot daardie dag, wanneer God sy mense gaan wegneem, die wat in die grafte was, opstaan, en dan sal die toren van God op hierdie aarde neerreën, soos in die dag van Noag, maar nou in die vorm van 'n groot verdrukking, wanneer 'n antichris gaan regeer op hierdie aarde. Dan sal mense roep, dan sal selfs kerkmense roep, soos die drenkelinge rondom die ark geskrou en geskree en teen die deur van die ark gehammer het en gesê het, Noag, maak toch vir ons oop. Dit sal ook wees tweedens soos in die dag van Lot, ek lees dit vir ons hier in Lukas 17 vers 28, net soos dit ook gebeur het in die dag van Lot. Hulle het geëet en gedrink, gekoop en verkoop, en hulle het geplant en gebou. Die wêreldse het geweldig aandag gekry. Ons lees dat Lot het sy oë opgeslaan na die vrugbare vallei van die streke van Sodom en hy het nader getrek, sy tent in daardie rigting opgeslaan, totdat hy later binne in Sodom die stad van sonde gaan woon het. Later was hy so bekend met Sodom dat hy selfs in die poort gesit het waar die oudstes en die leiers vergader het. So ons kan aanneem, Lot het so opgang gemaak in Sodom dat hy selfs later 'n leiersposisie daar bekleed. Lot het gekoop en verkoop en gebou in Sodom en ek sien dit so dikwels en dit tref my en ek sien die korrelasie, oral is daar gedurig besig om gebou te word. Dit brei net uit en dit bou en dit bou en dan dink ek aan hierdie tekst wat sê dat hulle het gekoop en verkoop en gebou. Daar in die poort sit Lot en die Bybel sê in 2 Petrus 2 vers 8 dat hy het sy regverdige siel gepynig oor hulle wettelose werke. Maar uiteindelik het die engele van God gekom en hom en sy huismense daar uitgelei voordat hy heeltemal bankrot was en hy sy geestelikheid verloor het. Gered soos maar deur vuur heen, 1 Korintiërs 3 vers 18. Lot is vir my die type van die mens wat weggeraap sal word, maar daar gaan geen loon vir hom wees nie. Ek en u geliefdes moet weggeneem word wanneer Jesus kom en daar moet vir ons loon wees, daar moet vir ons krone wees aan die ander kant. Maar voor die oordeel op Sodom en Gomorra uitgestort is, luister na hierdie getuienis, baie belangrik, dis ontsettend belangrik, dat ek en u hiervan sal kennis neem, sodat ons teologie en ons dogma korrek kan wees. Genesis 19 vers 22, en die Here sê vir Lot, vlug gou daarheen, dit is na Soar, waar hy verkies om heen te gaan, eerder na die berge. Hy sê, want ek kan niks doen, God sê, ek kan niks doen, voordat jy nie daaraan gekom het nie. Wat wil sê, Lot se teenwoordigheid het God se oordeel teruggehou.
Nou sê 2 Tessalonisense 2 vers 7 vir ons, wat die antichrist terughou voordat hy sy totale oorname kan maak op hierdie aarde. Ons sien sy tekens, ons sien die 666 orals, ons hoor hoe praat hulle van 'n nuwe wêreldorde en ons sien die opmars van die antichrist, maar voordat hy regtig sy verskyning in sy volle glorie kan maak, sê daardie genoemde teks 2 Tessalonisense 2 vers 7 dat hy wat nou te hou eers uit die weg geruim moet word. En wat anders is dit as die gelowiges, die bruidsheiliges, die wegrapingsmateriaal wat as ware ook die antichrist te hou en te staan, en net soos wat God nie sy toren in die vorm die haal op Sodom kon uitgiet nie, net soos sal God ook nie sy toren in die vorm van die antichristelike heerskappy op hierdie aarde uitstort voordat hy nie sy bruidsheiliges weggeneem het nie. Wanneer vind die wegraping plaas? Voor die groot verdrukking, in die middel van die groot verdrukking, na die groot verdrukking, aan die hand van die tipologie van Lot, is het beslis voor die groot verdrukking. Ek glo in 'n pre-tribulasie, tribulasie wat kom van die woord tribulation, die Engelse verdrukking. Ek glo nie in die mid-tribulation nie, ek glo ook nie in die post-tribulasie nie, ek glo in 'n pre-tribulasie, dat God, dat Jesus gaan sy kinders, sy bruidsheiliges kom haal voor die groot verdrukking. Terwyl ons hier is, het ons niks te vrees nie. God sal op sy tyd ons wegneem en dan sal die ongeregtige geopenbaar word. Gaan merk dit in die Bybel, 2 Tessalonisense 2 vers 7. Daar is nog 'n voetspoor in die Ou Testament, naamlik die van Henoch. In Genesis 5 vers 24 sê die woord van die Here oor hierdie toegewyde kind van God. En Henoch het met God gewandel en hy was daar nie meer nie, want God het hom weggeneem. Eenmaal het skoonpa gesê, dit beteken nie dat hy nie gesterf het nie. Maar as ons kyk in Hebreërs 11 vers 5, dan verklaar dit duidelik dat Henoch het nie gesterf nie, maar God het hom weggeneem. Ek quoteer vir u die woord, deur die geloof is Henoch weggeneem om die dood nie te sien nie. En hy is nie gevind nie, omdat God hom weggeneem het. Maar dan sê die skrif ook 'n wonderlike ding. Voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het. Net hulle wat soos Henoch met God wandel, sal hierdie getuienis in hulle harte hê dat hulle God behaag. Net hulle wat soos Henoch wandel met God sal deel wees aan hulle wat weggeneem gaan word wanneer Jesus gaan kom om sy bruidsheiliges weg te neem. Dieselfde Heilige Gees wat in jou hart die getuienis werk dat jy weergebore is, dieselfde Heilige Gees wat in jou hart en jou gees die getuienis plaas dat jy gees vervuld is, daar dieselfde Heilige Gees getuig ook in jou gees, gee jou die wete dat jy wegrapingsmateriaal is, dat jy weet, as Jesus nou kom, sal jy saam met hom in wolke weggevoer word om aan te sit aan die bruilofsmaal van die Lam. Prys die Here. Paulus die apostel het ook hierdie getuienis in sy hart gehad. Hy sê in 1 Tessalonisense 4 vers 17, daarna sal ons, sien die Paulus het verwag, hy gaan saam weggevoer word nog in sy dag voordat hy sterf, wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lug. Ek en u moet soos Paulus met God wandel, dan sal ons ook die getuienis in ons harte, in ons gees hê, dat ons is deel van hulle wat weggeraap gaan word. Johannes noem iets kosbaars, hy praat van die vrymoedigheid, wanneer Jesus gaan verskyn, 1 Johannes 2 vers 28, ek vra, het u die vrymoedige getuienis, net soos Henoch, wat voor sy wegneming getuienis ontvang het, dat hy God behaag?
As u dit nie het nie, is dit 'n duidelike teken dat u nog nie gereed is vir die onmiddellike, skielike wegname van die bruidsheiliges nie. Daar's 'n verskil tussen om gered te wees en om gereed te wees. Ek lees in Matteus 25 van die 5 maagde en die wat gereed was, het ingegaan. Is hy ook gereed? Gered en gereed. Ten slotte wil ek praat oor Elia, nog voetspore in die Ou Testament om te bewys dat daar gaan 'n wegname wees van God se bruidsheiliges enige oomblik. Dit kan selfs gebeur, ek waag dit om dit te sê, aan die hand van Jesus wat gesê het, waak dan omdat julle die uur nie ken nie. Dit kan wees nog voordat hierdie preek klaar afgelever is. Ons lees van Elia, dat in sy laaste dae was daar baie stryd gewees en dat hy ontsettend verlang het dat die Here hom sal wegneem. Elke dag was hy gereed, elke dag het hy verwag. Jy sien dit daar, die profete seuns sê 'n paar keer vir Elisa sy dienskneg, weet hy dat die Here gaan vandag vir Elia opneem en hy sê ek weet dit ook. En dit skyn te lyk dat omtrent moontlikheid net Elisa gesien toe Elia opgevaar het, moontlik ook van die profete seuns. Ek kan het gerus gaan lees in 2 Konings hoofstuk 2. Die hele dag het hy verwag en so moet ons verwagting daar wees. Elia is 'n type van die kind van God in die Nuwe Testament wat hom gereed maak, wat verwag dat Jesus gaan kom. Psalm 25 vers 3 sê hierdie woorde, almal wat u verwag sal nie beskaamd staan nie. Klem op daardie woordjie verwag. Ek wil afsluit met hierdie teks, Hebreërs 9 vers 28, dat Christus 'n tweede maal sal verskyn aan die wat hom verwag. Geliefde, verwag jy die Here? Lewe jy so dat Jesus enige oomblik kan kom? O, prys die Here, as jy deel van die wegrapingsmateriaal en is jy reg as Jesus nou kan kom. Kan ek met jou 'n gebed saam bid en jou opskerp om hom te verwag? Here, so bid ek vandag vir elkeen wat luister na hierdie woord, dat elke kind van God in gereedheid sal kom, dat elke kind van God soos in Henog met u sal wandel, soos in Paulus met u sal wandel, soos Johannes met u sal wandel en die vrymoedigheid sal hê wanneer u gaan kom om saam weggeneem te word, soos Elia om gereed maak en verwag dat dit nog in daardie dag sal plaasvind. Here, skerp ons op. Hierdie wêreld wil ons so graag insluk. Dit wat ons oë sien beïnvloed ons. As ons sien hoe dat die mense partytjie hou, dan is die kans daar dat dit ons kan afkoel. Maar ek wil bid, Here, dat dit ons nie sal afkoel nie. Wanneer ons sien hoe dat mense opgaan in hulle sport, Here, dan bid ek dat U vir ons sal help, dat ons sal vasklou aan U, dat ons net meer en meer gereed sal kom en sal sien. Dit is waarvan die woord gepraat het. Wanneer dit sê, soos in die dae van Noag en soos in die dae van Lot. Nou bid ek, Heilige Gees, merk ons vir die wegraping. Skerp ons op dat ons gereed kan wees. Ek bid ook vir hulle, Here, wat nog buitekant staan, dat in hierdie oomblikies hulle ook hulle harte vir U sal gee. Hulle hartskamers vir U sal oopmaak. O Heilige Gees, mag U daar inkom en die wederbaringswerk doen. Mag die bloed van Christus toegepas word, sodat hulle ook deel kan kry aan die koninkryk van God en deel sal hê aan die wegname van die bruidsheiliges. Hou ons trou. Hou ons trou, Here Jesus, hou ons trou. In sy naam, Vader, bid ek dit. Amen. Die Heilige Gees is in my. Die Heilige Gees is in my. Hy gee
sy krag vir elke dag. Hy's in my. Die Heilige Gees leer my. Die Heilige Gees leer my. Hy gee my krag vir elke dag, hy's in my. Die Heilige Gees ondersteun my. Die Heilige Gees ondersteun my. Hy gee my krag vir elke dag. Hy's in my. Ek sal my verbly in die teenwoordigheid, want die Heilige Gees is in my. Ek sal my verbly in die teenwoordigheid, want die Heilige Gees is in my. Hy's in my, hy's in my.